Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tye saam. Ons is bezig om te kyk hier in Johannes 15 na Jesus se woorde persoonlik aan my en jou oor ons verhouding, oor ons vriendskap, oor hoe hy ons gekies het. En hier in vers 17 vandag sê hy: "Onthou wat die verskil maak. Julle moet mekaar lief hê." Hierdie is daai grootste gebod in die Bybel, nê? Hierdie is daai ene, ons moet die Here ons God lief hê. Ons moet hom lief hê met ons hele hart, siel, verstand en krag, en ons moet ons naaste lief hê soos onsself. Hier herhaal Jesus dit, en hy het dit baie herhaal. Die grootste gebod, die belangrikste gebod is hierdie liefde. So hier is die uitdaging. Ek en jy moet lief hê. En ek was mal oor moeder Teresa se woorde. Sy sê, dit gaan nie oor groot dade en groot dinge wat ons doen nie. Dit gaan oor net klein dingetjies met groot liefde doen. Jy kan vandag klein dingetjies doen, maar met groot liefde. En dis wat Jesus sê, onthou. Hierdie is die kern, hierdie is die middelpunt. Julle moet mekaar lief hê. Dalk is daar nou in jou lewe omstandighede waar jy sukkel om lief te hê. Jy is kwaad, mense het jou te nagekom, sukkel om te vergewe en jy sê, "Ag Here, ek sien lus hiervoor nie. Hierdie is moeilik." Hy sê dit vandag vir jou persoonlik. Onthou die uitdaging. Ons moet mekaar lief hê. En bid en vra Here, "Help my, hoe lyk liefde? Hoe lyk liefde in die situasie, in die spesifieke omstandigheid? Hoe lyk liefde? Want ek wil lief hê soos U my lief het." Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, die grootste gebod die liefde. Gelukkig is U liefde. En as ons besig is met U, dan is ons besig met liefde. En U stuur ons om te gaan lief hê. En die groot uitdaging is, hoe lyk liefde in 'n spesifieke omstandigheid? Hoe lyk liefde in elke situasie? Partykeer dit liefde tig in, partykeer dit liefde konfronteer in, partykeer dit liefde draai die ander wang in. Here, help ons om lief te hê soos U ons lief het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.